Welkom by Kersfees, want dit is letterlik wat dit is saam met Jacqueline. Goeiemôre, Jacqueline. Hoorie, ek is kinderlik opgewonde toe ek net hier kom staan so klaar is en oh, waar begin ons? Dit is Kersfees, soos jy sê, en ons begin deur vir almal te sê jy kan 'n gemmerbroodhuis maak. En jy kan 'n platter van soetgoed maak. So, soos julle vanoggend gesien het, is een van my koshelde, Herman Lensing, opgewees. Herman, ek love jou. Dankie vir die geleentheid om 'n spys te kan deel. En hy is altyd ook vir my 'n inspirasie, maar hierdie inspirasie was nou juis, jy weet, jy nou vir jou vriendinne nooi jou nou oor. Jy het boekklub en julle moet altyd 'n soutplattertjie vat. Ek gaan jou 'n idee gee vir 'n soetplatter. Want jy gaan almal inspann om jou te help en so saam met jou hulp vandag gaan ons wys hoe jy 'n soetplatter, ekskuus, kan maak met 'n gemmerbroodhuis, gemmerbroodkoekies en dan so 'n paar ander dinge, alles net met sjokolade. Dis jy Jacqueline, reg? hierdie is werklik indrukwekkend. Weet jy, as ek hier so met so 'n platter iewers opdaag, gaan mense dink, "Oeh, Jennifer het geleer bak." Nou nog. Wonderlik. Okay, so jy gaan natuurlik nou net doen wat jou hart begeer, maar my inspirasie was natuurlik die Humble gemmerbroodhuis. Niks maak my so opgewonde en so ek kan sien jy ook nie. So, jy het net 'n gewone bak wit sjokolade of enige sjokolade wat jou hart begeer. As jy wit sjokolade kry, kan jy dit kleur en dan kan jy 'n klomp goed maak. So, wat is die eerste ding wat ons doen? Sien jy, 'n gemmerbroodhuis het deurtjies wat inkom. Maar eintlik is dit so maklik om te maak en dit is vrek lekker. Jy het my vertel 'n candy cane is een van jou gunsteling goed en vir my ook. O, ek lief vir candy Die cane. kleure is so mooi. Nou sien jy hierdie? Ja. Pleur hom. Kom ek wys jou hoe maak jy dit. Eenvoudig en maklik. Jy het sjokolade en sprinkles en marshmallows. Jy doop jou marshmallows so halfpad. Jy het natuurlik nou baie geduld nodig en tyd, iets wat ek nie meer gebore is nie, soos julle almal by die tyd weet. En dan sprinkles. Jy kan jou eie maak of jy kan dit koop in enige kleur wat jou hart begeer. Rol dit in die sprinkles en sien daar. Neem jou candy cane en druk dit binne-in. En tada, daar het jy jou eie deur. Ek lees hom hier oor jou. Ek het al klaar begin hierso. Kyk hierso, daar gaan ons. Ons maak sommer nog een as jy wil. Ek het nou vooruit gewerk. So vat jou candy cane. Jennifer, jy's baie goed. Neem nou 'n skerp. O, ek moes hier so 'n gat gemaak het vir my candy Nee, cane. glad nie, glad nie. Ons doen dit sommer so stap vir stap. Daar's nooit 'n regte of 'n verkeerde manier nie. Jy gaan met wat na jou kant toe kom. As dit nie uitwerk nie, dink jy aan 'n nuwe plan. Dit is pragtig. Nou sit hom op ons bord. Kan jy nou al sien hoe geïnspireerd is jy al en dink jy aan jou vriende en wat jy volgende kan doen? Nou die volgende ene is: Almal het Kersfeesdrukkertjies by die huis. Bak jou koekies, maar nou nog 'n makliker manier. Sê nou jou klasjuffrou of jou boekklub of wynklub sê vanaand moet jy iets saambring en jy het nie tyd nie. Hier is 'n plan. Jy vat daai selfde gesmelte sjokolade, neem 'n drukkertjie, gooi sprinkles onderin. Sit dit mooi in die hoekies in, soos jy sal sien, druk ek dit nou in elke hoek en kant. En dan eenvoudig, neem jy hierdie sjokolade en jy gooi dit bo oor. Nee. Wat nou gaan gebeur, is die sjokolade gaan vinniger set as wat jy 'n koekie kan bak. En soos jy dit volmaak, jy besluit hoe vol jy dit wil hê, maar maak seker jy maak die sprinkles nou baie baie mooi toe. Kan jy glo daar's nie pink sprinkles daar binne in nie? Daai is ordentlike kerskleure se sprinkles. Ek verruil pink vanmôre vir rooi. So hier het ek nou, soos ek jou gesê het, die sprinkles onder die sjokolade bo en kyk net hoe maklik. Jy los dit nou heeltemal om te set en dan haal jy dit eenvoudig uit. Jy druk en wikkel en wikkel. So dis en redelik maklik om uit te haal. Daar. Kyk hier, baie maklik. Jy moet dit net los om te stol. Ek wys jou nog eene. Kyk hierdie klein cute enetjie. Jy kan dit op 'n teekoppie neersit of op ons soetplatter. So dan het jy nou jou kersbome ook. Ek's mal hieroor. Okay, goed. Okay, nou so 'n gemmerbroodhuis is 'n moeilike ding om te maak. En as jou vriendin aanbied om hulle self te bou vir jou en jy moet dit versier, asseblief sê ja. Ons het 'n tradisie met vriende van ons, ou Kersaand sit ons almal om die tafel en ons maak gemmerbroodhuise. Dis oulik. Ek kan jou nie sê hoe inspireer ons mekaar nie. Dit is 'n wonderlike kuiertyd daar in Mosselbaai. So nou, as jy waferkoekies gebruik, want ek hou van kort paaie en jy? O, dis oulik. Dan neem jy eenvoudig 5. Jy plak die eerste twee onder aan mekaar. Ek wys jou hoe maklik is dit. Weer ou sjokolade. Kyk hoe lekker is dit. Jy doop die koekies, die waferkoekies nou in die sjokolade in. Jy kan dit natuurlik met tennisbeskuitjies ook O, so maak. enige beskuitjie wat jy verkies, jy kan Kan dit doen. Enige een as jy self wil bak ook kan jy, maar hierdie is mos nou die kortpad kanaal vir môre. Hierdie is 'n Jennifer kanaal, want jy wil nou nie heeldag Kersdag, jy weet, voor die oond staan nie. Die lewe is druk. En dan die laaste een om die dakkie te maak, sny jy eenvoudig net in die helfte. Sien jy daar, hier is ons eindpunt. Nou doop jy dit in sjokolade. Ag Jennifer, is dit nie lekker nie? Ek wens ons kan heeldag hier so speel en sommer baie mense saamnooi. En daar, sien daar, is jou huis. Wil jy vir my sprenkels opsit asseblief? Ek wil. Versier jou huisie en dan daai laaste candy cane, doop hom nou net ook in sjokolade en sit hom sommer vooraan as jou deur. Nou wat lekker is van die sjokolade, Nee, dis oulik. sien julle hoe vinnig sê dit? Net so. En dan laaste, watter gemmerbrood platter het nou nie 'n pragtige boom nodig nie? Kom ek wys jou hoe maklik is dit. Dit is belangrik, die boom is belangrik. Baie belangrik, maar jy het nie tyd nie. Nee, ons het ook so 'n minuut. En gaan ons. So wat jy doen is, jy bak koekies vooruit. Plak hulle dan met jou sjokolade aan mekaar. Hierdie is waarna toe ons werk op die einde. So ek het nou klaar so 'n paar van hulle aan mekaar gesit, want ek het geweet ons gaan weer 'n klompie kletswerk doen. En baie, baie werk ook. So plak julle net met die sjokolade aan mekaar. So die sjokolade word die gom van alles. Die gom van alles, dit set vinnig, Jennifer. Kan jy nou sien as jou kind dalk klaar eksamen geskryf het en hierdie ellelange skoolvakansie lê voor, kan jy hierdie al begin doen. Jy kan al Sjokolade is die ding wat die lewe aan die gang hou. Oh, Jy sien jy dan weet, nou. Almal van ons glimlag mooi vir sjokolade en dis beter. En dan kom sit jy vir ons die kersboom se groot boonste deel. Doop net hierdie klein balletjies of kry soos 'n tangetjie as jy wil en sit hulle dan op die boom en sien daar, hier het jy 'n kersboom van formaat. As jy nou 'n ekstra myl wil loop hier in ons laaste minute, kan jy nou so 'n bietjie sjokolade drizzle en gooi sprinkels oor. En dit gaan net set in 'n japtrap. So hier is ons nou. Kyk hier wat het ek en jy gebou. Hier vanmôre met sjokolade en 'n bietjie ander inspirasies. Jy pak jou platter vol na jou hartsbegeerte. Bak gemmerbrood manne, maak dalk gemmerbrood manne met die sjokolade en sien daar, of eet iets lekkers hier langs En my. kry vir jou 'n candy cane. Kry 'n candy cane. Jacqueline, dankie vir jou mooiste hart en dat jy altyd ons so die dag ophelder met enigiets wat jy kom maak en die kreatiwiteit wat daar ook ingaan. Ons waardeer dit. Dankie vir jou Baie tyd. dankie, baie dankie. Ek is ook opreg dankbaar. Jy sien, dit is Jacqueline. Gaan kyk, al hierdie word gepost op YouTube en doen dit, bederf jouself so 'n bietjie met 'n candy cane. Jam.